Hallo luisteraars. Welkom by vandag se oorsig van die volwasse Sabbatskoolles saam SSL. Ons bespreek vandag Vrydag 19 Julie die vrae vir verdere studie afdeling van ons les wat fokus op die skrywe van Ellen G. White en die vrae vir bespreking wat dit aan die orde stel. Vandag se les kyk na die koning van die eeue, spesifiek die gedeeltes Levi en Matteus en die Sabbat op bladsye 272 tot 289. In hierdie gedeelte verduidelik Ellen G. White die diepgaande betekenis van Jesus se handelinge op die Sabbat. Jesus sê, sou enigeen van julle as sy enigste skaap op die Sabbat in 'n sloot val, versuim om hom te gryp en uit te trek? Natuurlik nie. Hoeveel kosbaarder is 'n mens nie as 'n skaap nie? Daarom is dit toelaatbaar om op die Sabbat goed te doen. Die Fariseërs het hulle tradisies bo die welsyn van mense gestel. En Ellen G. White wys daarop hoe hierdie verkeerde prioritisering tot 'n verdorwe vorm van godsdienst lei, wat die mens minder as 'n dier ag. Die evangelie aan die ander kant verhoog die mensdom en dring aan op medelee en agting vir almal. Hier is vier vrae vir ons om oor na te dink en te bespreek. Die eerste vraag, sensitiviteit vir diegene wat in stilte ly. Dink aan die mense wat in stilte ly, soos die verlamde man in Markus 2. Watter strategie of plaaslike gebruike help jou en jou gemeente om sensitief te wees vir hierdie mense se lot? Dit is belangrik dat ons as 'n geloofsgemeenskap voortdurend bewus bly van diegene wat lyding ervaar en proaktief stappe neem om hulle te help en te ondersteun. Ek kan voorstel dat u betrokke raak by u plaaslike Meals on Wheels, of as daar nie een is nie, begin een. Vraag 2. Vermyding van haat en dogma. Die Fariseërs was verblind deur hulle haat, tradisie, dogma en vormgodsdienst, en kon nie Jesus se wonderwerke as teken van sy goddelike missie herken nie. Dit kan ook met ons gebeur, as ons nie waaksaam bly nie. Hoe kan ons as 'n kerkgenootskap hierteen waak? Ons moet seker maak dat ons harte en gedagtes oop bly vir die ware boodskap van die evangelie en dat ons nie verstrik raak in leer rituele nie. Spandeer tyd by die kruis en besef daar, hy het dit vir elke mens gedoen. Vraag 3. Gemeente as gesin. Hoe kan jou gemeente gesin wees vir diegene wat deur hulle eie geliefdes om geloofsredes verstoot is? Hierdie vraag nooi ons uit om te dink oor hoe ons 'n ondersteunende en liefdevolle gemeenskap kan wees vir diegene wat weens hulle geloof geïsoleer is van hulle biologiese families. Ek is seker van u wat hier luister, het dit self ervaar, en wie beter om aksie te neem? Vraag 4. Onvergeeflike sonde. Bepeins opnuut die begrip onvergeeflike sonde. Wat beteken dit? Hoe waak 'n mens daarteen? Die onvergeeflike sonde is om die werk van die Heilige Gees te verwerp en dit toe te skryf aan die duiwel. Ons moet seker maak dat ons altyd sensitief is vir die leiding van die Heilige Gees en dat ons nie ons harte verhard teenoor die waarheid nie. Dankie dat jy vandag en hierdie week saam geluister het. Hierdie week se les, vrae en insigte, bied ons die geleentheid om diep na te dink oor ons geloof en hoe ons dit uitleef. Mag ons altyd streef om die wil van God te doen en om liefde en medelee aan almal rondom ons te betoon. Tot volgende keer. Godsryke seën.